Goeiemôre broers en susters. Kan jy my duidelik hoor op die mikrofoon, want ek so 'n bietjie sag. Ek voel so 'n bietjie sag vanoggend. Maar jy sê jy kan my hoor in die banke. Waar is hy? Ag geliefdes, kom ons begin vanoggend. Ek wil graag begin deur vir u 'n geseënde en 'n voorspoedige 2022 toe te wens. Dis die eerste Sondag in die nuwe jaar. Die Here het ons gespaar tot hier en ons glo dat hy ons ook die onbekende toekoms sal invat. Dit is baie bekende teoloog wat op 'n stadium geskryf het en gesê het, ons weet nie wat die toekoms inhou nie, maar ons ken die Here wat die toekoms in sy hande vashou. En dit gee van ons daardie versekering en vertroue om die toekoms in te gaan. Broers en susters, kom ons begin vanoggend se erediens met 'n lied van Toetrede. Ons gaan saam sing uit Gesang 159, daarvan vers 1, 2 en 3. Kom ons sing dit staande, daarna die voete min seën en dan sonder aankondiging sing ons die loflied Gesang 215. Gemeente, in Psalm 143 vers 5 en 6 bid die digter: Ek dink aan die verre verlede. Ek peins oor alles wat u gedoen het en oor die werk van u hande dink ek na. Ek strek my hande uit in gebed na u toe. Ek is voor u soos 'n uitgedorde land. Geliefde, genade en vrede vir u van God ons Vader en die Here Jesus Christus. Amen.
Priesters gebruik die wet om te beklemtoon hoe sondig, skuldig en verlore ons allemaal is. Kom ons luister naar die opsomming van die wet van die Here, soos dit lees in Matteus 22 vers 35 tot 40. En een van hulle, een wetgeleerde, het hom met 'n vraag probeer vastred. Meneer, vra hy, wat is die grootste gebod in die wet? Jesus antwoord hom, jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart en met jou hele siel en met jou hele verstand. Dit is die grootste en die eerste gebod. En die tweede, wat hiermee gelijk staan is, jy moet jou naaste lief hê soos jouself. In hierdie twee gebooie is die hele wet en die profete saamgevat. Ons weet hoe liefdeloos ons teenoor God en teenoor ander mense is. Laat ons skuld bely. Kom ons sing Gesang 203 vers 1 en 2. Broers en susters, ons het voor God bely hoe liefdeloos ons teenoor hom en ander mense is. God wil ons hiervan vryspreek. In Galasiërs 3 vers 13 lees ons dat Christus ons losgekoop het van die vloek wat die wet meebring, deur in gesprek en vervloekte te word. En Christus is ons nou vrygespreektes. Dit bring ons tot geloofsbelydenis. Kom ons bly ons geloof soos volg. Ons glo in een God, die almagtige Vader, die skepper van die hemel en die aarde, en van alle sienlike en onsienlike dinge, en in een Heer, Jesus Christus, die enige gebore Seun van God, gebore uit die Vader, voor alle tye. God uit God, lig uit lig, waaragtige God uit waaragtige God, verwek nie gemaak nie, een in wese met die Vader, deur wie alle dinge ontstaan het, wat terwille van ons, die mense, en terwille van ons saligheid, neergedaal het uit die hemel. Vlees geword het deur die Heilige Gees uit die Maagd Maria, en mens geword het, wat selfs vir ons gekruisig is, onder Pontius Pilatus, gelei het en begrawe is, en op die derde dag, opgestaan het volgens die skrifte, wat opgevaar het na die hemel, en wat sit aan die regterhand van God die Vader, wat weer sal kom met heerlikheid om te oordeel, die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het, wie se koningsheerskappy geen einde sal hê nie, en in die Heilige Gees, die Heer en lewendmaker, wat van die Vader en die Seun uitgaan, wat saam met die Vader en die Seun aanbid, en verheerlik moet word, wat gespreek het deur die heilige profete. Ons glo een heilige algemene kerk, gegrond op die leer van die apostels. Ons bely een doop tot vergifnis van sondes. Ons verwag die opstanding van die ontslapenis en die lewe van die toekomstige eeuw. Amen. Ons het nou ons geloof bely. Laat ons lewe opnuut aan die Here toewy. Kom ons sing daarom Gesang 169 vers 1 en 3.
Geliefde, terwijl ons net so bly sit, kom ons buig ons hoofde, dan doen ons een gebed. Ons almagtige Vader, Here, so in die eerste Sondag van een nieuwe jaar, kom ons naar U toe met geboe hoofde. Here, in respect en met nederigheid, vol van eerbied, staan ons elkeen vanochtend voor U. Beskou ook ons lichaamspositie, Here. Sien ook hoe ons nederig voor U kniel en ons sondes aan U voete neerle. Dank U, Here, vir verlossing soos wat ons gehoor het vanochtend, genade wat van U kom, een verlosser wat voor ons sondes aan die kruis gesterf het, een ewige lewe, genade elke oomblik van elke levenssekonde wat ons hier op aarde is. Vader, wanneer ons so in die begin van een nieuwe jaar staan, bid ons dat U ook ons as gemeente sal omsluit. In ons gebed, Here, is vanochtend vir die regering, ons wil vra, Vader, dat U deur U Gees ook hulle sal omsluit om besluite te neem wat tot uitbreiding van U Koninkryk sal wees. Ons bid ook, Vader, vir ons gemeente en vir die kerk in die algemeen. Wil U ook ons as kerke sien, dat ons ook, Vader, U Koninkrykswerk hier op aarde sal doen en mee sal voortgaan. Dink ook aan mense wat deur hierdie feesttyd hartseer en seer beleef het. Vader, waar hulle dalk voor 'n oop graf moes staan, bid ons dat U ook nou in hierdie tyd van rou hulle hartseer sal raak sien en vir hulle sal uitkoms bied. Maak dit stil in ons harte vanoggend, dat ons kan luister na elke woord wat U vir ons wil sê. Spreek, Heer, want U diensmaagd en U diensknegt luister. Amen. Gemeente, ons gaan saam lees vanochtend uit Psalm uit, Psalm 143. Ons gaan nie die hele Psalm lees nie, net vanaf vers 3 tot en met vers 10. As jy nou by die huis is, later vandag of die tyd in die week, gaan lees een bykie Psalm 143 van vers 1 tot en met vers 11. Dit is een prachtige Psalm. Ons lees nou vanochtend saam vanaf vers 3 tot en met vers 10. Een vijand vervolg my. Hy trap my in die grond. Hy hou my gevangene in die donker. Ek is soos iemand wat lank al dood is. Ek het alle moed verloor, ek is versla. Ek dink aan die verre verlede, ek pyns oor alles wat U gedoen het en oor die werk van U hande, dink ek na. Ek strek my hande uit in gebed na U toe. Ek is voor U, soos 'n uitgedorde land. Antwoord my toch gauw, Here, ek is heeltemal gedaan, moet toch nie van my af wegkyk, dat ek word soos die wat sterwen. Laat my elke môre U liefde ondervind, want in U stel ek my vertroue. Wys my die pad wat ek moet loop, want my hoop is op U gevestig. Red my van my vyande, Here, want by U skuil ek. Leer my om U wil te doen, want U is my God. Laat U goeie gees my op gelyk pad lei. Ons lees net tot sover. Soos ek lees onlangs in die media, ek was op Media 24, wat die verslaggever skryf en sê dat, as ons nie respek gaan begin hê vir mekaar in hierdie land nie, gaan ons land in anargie bly. Dit het my nogal laat dink. Sy skryf en sê dat as ons nie respek het vir mekaar in hierdie land nie, dan gaan dinge nie beter word in hierdie land nie. Nou ek moet jou sê, oor hierdie feesttyd het ek langs hoeveel braaivleisvuure gestaan en saam gepraat oor die toestand van ons land. En ek seker jy het ook al met baie mense gepraat, dalk formeel of informeel, oor waar sake staan in ons land. En partykeer raak mense sommer net mismoedig, wanneer mens dink aan ons omstandighede. En die weiveld raak al hoe groener oor see vir baie mense. Baie mense dink aan immigrasie as 'n opsie. Om te ontsnap van hierdie moedelose dae en van hierdie bekommernis wat 'n mens het, oor wat moontlik die toekoms vir ons kan inhou in hierdie land, of wat ons omstandighede is. En dan weer klank hierdie woorde van hierdie verslaggewer hier in my agterkop. As ons nie gaan leer om respek te hê vir mekaar nie, dan kan ons nou maar net so wel ophou.
dan kan ons net sowel maar moed opgee. Respect is een woord wat nogal kan seermaak as een mens dit nie toon vir iemand anders nie, dink ek. Het jy al in jou leven gevoel asof iemand nie respect het vir jou nie? Dit raak jou. Dit raak jou emotioneel. As iemand nie vir jou respect het nie. Ek onthou in Kreeusdorp, op een stadium was ons pastorie, die pastorie was Lansie Saal, en daar was een begrafnis, en ek het met my kerkklere na die begrafnis na die saal toe gegaan vir toebroodjies, begrafnisbroodjies. En buitenkant was daar palissades rondom die saal en pastorie. En daar was twee jong seuns wat verby geloop het. Een het een stok in sy hand gehad, en terwyl die mense so gestaan en praat het, kon ek sien dat hulle eintlik boosdoeners was. Die seun het die stok so gevat en teen die palissades afgeloop en dit het geluid gemaak en allemaal het eintlik gefrons en opgekyk. Die ander kind het ek blik in die straat afgeskop. Hulle het opgekyk en die weduwee gesien staan daar. En die twee jong seuns het net gesê, hoe gaan dit? En grapjes daaroor gemaak. Respect is een belangrike woord, nie waar nie. In een sekere sin verwag ons dit. In een sekere sin word ek kwaad, as iemand nie die hoofligte respekteer as ons in die stoet ry. As ons in die stoet beweeg op pad naar die begraafplaas, dan word ek kwaad as mense voor my indraai. Dominee Dries het altyd een mooi sê ding. Hy vertel van hierdie kerkvader. En hy sê altyd, vertel hy van hierdie kerkvader wat geleer het, wat het beteken om nederig te wees. Hy sê hierdie kerkvader het altyd in sy kantoor ingestap, en omdat die ingang by die kantoor so laag was, het hy altyd sy kop gestamp, en die kerkvader het altyd gespot en gesê, elke keer as hy gaan sit om preek te maak, dan word hy weer nederig. Want hy stamp sy kop, hy moet elke keer sy kop laat sak. Ek dink iets hiervan is waar, van wat hierdie kerkvader beleef, en ons as gelowige mense se lewens ook. Ons smag na hierdie nederige omstandighede. Ons smag daarna om weer eerbied en respect by mense te hê. Vooral wanneer het oor God kom, nie waar nie? Of by mense se verhouding oor die Here. Ons sluit vanoggend aan by hierdie digter, by hierdie bidder, in Psalm 143. En hier in vers 3, wanneer ons aansluit by hierdie bidder, dan kom ons vinnig achter, dat hierdie bidder eintlik op 'n baie slegte plek is. Hy is moedeloos. Hy is moeg. Hy kan nie sy kop optel nie. Dit is amper asof die vijand hom aangeval het en aangeval het en aangeval het. En dan hier, kop onderste bo, kom hy na die Here toe en hy sê, Here, asseblief, geef vir my uitkomst. Here, asseblief, ek kom na u toe in gebed. Ek stel baie belang in die manier hoe hier die psalmdichter na die Here toe kom in die tekstgedeelte in gebed. Maar ons gaan daarby uitkom vanoggend. Ek stel belang aan sy liggaamsposisie, wanneer hy voor God staan. Ek stel belang in sy moedeloosste dae, die dae wat daar nie vir hom hoop is nie. Wat 'n prentjie kry ons van hierdie gelowige bidder in hierdie tekstgedeelte? Hierdie tekstgedeelte was deur die kerk van die reformatie baie keer beskryf as die sewende boetedoeningspsalm. En die kerk van die reformatie het hierdie psalm baie keer gebruik as 'n skuldbelydenis van iemand. En die mens kan dit nogal verstaan, as die mens luister na hoe hierdie persoon erken hoe skuldig hy voor God is, en dat hy nie na God toe kan gaan en iets vir God kan bied nie, dan verstaan die mens dat het nogal iets kan sê van hoe skuldig ons ook voor God kan staan. Die Griekse orthodoxe kerk het hierdie psalm gebruik as 'n oggendgebed. En die mens kan dit verstaan as die mens luister na vers 8 van die geleese gedeelte. In vers 8 staan daar, laat ek my elke môre u liefde ondervind, want in u stel ek my vertroue. So ek kan nog wel dink dat die Griekse orthodoxe kerk hierdie psalm gebruik het as 'n lied of 'n gebed om in die oggende te bid voordat jy jou dagtaak sou begin. Maar wat ook al, hierdie psalm is so geskryf, en as mens begin kyk na die struktuur van die psalm, dan kom jy achter dat hy begin en hy bou op tot 'n hoogtepunt, en dan daal hy weer af. En die hoogtepunt is hier in die middel, dit is amper een symmetriese beeld wat een mens kry. En hier in vers 5 en 6, wat ons as die foto gebruik het vir oggend, kry ons die hoogtepunt van hierdie psalm. En die hoogtepunt van hierdie psalm
is niks anders nie as vers 6. Ek strek my hande uit in gebed na u toe. So hierdie psalm bou op. Tot by iemand wat in 'n posisie voor God staan. En die mens kan hierdie prentjie voor jou sien. Van hierdie bidder. Gebogen hoof. Plat op die grond, hande oop, maar boontoe. Hier in hierdie uitgedorde wêreld, in hierdie uitgedorde landskap, strek ek my hande uit na u toe. Paulus gebruik hierdie selfde psalm 'n paar keer. Sekerlik die bekendste gedeelte waar dit gebruik is, Galasiërs 2 vers 16, waar Paulus sê in Galasiërs 2 vers 16, dat daar is niks wat die wet, wat ons kan doen met die wet, om ons verlossing te ontdek nie. Het is net genade, het is net geloof in Christus. En eers 'n bietjie die tekst, Galasiërs 2 vers 16. Jy sien hierdie posisie van hierdie bidder. Here, ek staan hier voor u en daar's niks. My hande is leeg. Ek kom na u toe met niks in my hande nie. Daar is absoluut niks in hierdie wêreld wat ek vir u kan gee nie. Ek is leeg. Maar u kan alles vir my gee. Hoor jy die liggaamstaal van hierdie bidder? Kan jy die prentjie vir oomblik vir jouself voorstel? Laat ek eers so vra. Ons praat nie baie daaroor nie, maar ek dink baie van ons was al hier. Op hierdie oomblik waar ons moedeloos en raad op was in ons lewe. Miskien is jy vandag daar. Miskien as jy die toekoms so inkyk in 2022, hier op die eerste Sondag van die nuwe jaar, dan wonder jy by jouself, Here, hoe gaan ek uitkoms kry? Here, hoe gaan ek antwoorde kry vir hierdie dinge wat my so in beproewing stel, wat my so versoek, wat my so onderkry? Miskien ken jy iemand wat op hierdie oomblik so 'n posisie het, in so 'n posisie is voor God. 'n digter of 'n bidder wat sê, Here, ek kan niks vir u bied nie. Here, ek het alles probeer wat ek kon in my lewe. Van my kant af het ek alles gegee, maar ek kon geen uitkoms kry nie. En nou Here, laat staan ek my hardkoppigheid. Nou laat staan ek my hardnekkigheid, maar ek kom net na u toe, stikkend geslaan, plat op die aarde, oop palms, na die hemel toe gerig. Gebo hoof en ek kom smeek net om genade. Here, daar's niks wat ek vir u kan gee nie, maar u kan alles vir my gee. U kan alles vir my gee. Hierdie absolute hoogtepunt wat hierdie bidder het. Ek wil vir u vra, wat nou? Wat nou as jy hierdie oomblik bereik het, of jy iemand ken wat hierdie oomblik bereik, wat gebeur dan? Ek dink daar's baie antwoorde, ek dink daar's baie ander liggaamsposisies wat 'n mens kan inneem. Jy kan 'n blikskop in die straat, jy kan 'n stok opstel in die palissades slaan, jy kan disrespekvol leef, jy kan sonder gesag leef. Jy kan vinger wys na almal toe, behalwe na jouself toe. Daar's verskriklike baie liggaamsposisies of liggaamshouding wat 'n mens kan inneem wanneer 'n mens op hierdie punt in jou lewe is. Maar luister, wat doen hierdie bidder? In die geleesde gedeelte in vers 8 bid hy sy oggendgebed. Amper asof hy sê, ek gaan nou myself heroriënteer of reoriënteer. Ek gaan myself fokus elke oggend. Gaan ek my oggendgebed bid. Ek gaan myself weer fokus. Ek wil volgemaak word met twee dinge, en hy sê dit so duidelik in vers 8. Hy sê, ek wil volgemaak word, Here, met u liefde, en gee en skep weer in my vertroue. Net daai twee dinge. Elke oggend gaan hy op sy knieë, in hierdie posisie, hierdie nederige posisie, gebogen hoof, hande oopgestrek na God, die Here, daar is niks wat ek vir u kan gee nie, maar Vader, ek kom vra vir u twee dinge,
twee dinge in my lewe. Gee vir my, skenk vir my, u liefde. Met ander woorde, haal hier die klip hart, soos die profeet Jesaja. Sê, haal hier die klip hart uit. Uit my uit, laat ek weer lief word vir mense. Laat ek weer op verhoudings fokus. Laat ek weer u liefde uitleef vir ander mense, mense rondom my. Dis die eerste ding. Die tweede ding wat hy bid is, Here asseblief, skep in my nuwe moed, skep in my nuwe vertroue, dat ek ondanks my omstandighede, ondanks moeilike, werklike moeilike uitdagings in hierdie lewe waar ek staan, kan weer vertrou. Weer na u toe kan kom. In vertroue na u. Ek dink nie ons hoef ons kop te stamp soos daardie kerkvader elke keer wanneer ons die kantoor instap of elke oggend om nederigheid te leer nie. Miskien is daar mense wat dit nodig het. Maar ek dink geliefde, ons kan elke oggend hierdie jaar in 2022 'n liggaamsposisie inneem. 'N Posisie van nederigheid waar ons God se liefde uitleef. Teenoor almal en alles. En ons kan vir God weer vra, Here, skep in my vertroue. Skep in my moed om hierdie dag in te gaan in u teenwoordigheid. Ek dink die wonderbaarlike van hierdie Psalm, en as ek daarmee kan afsluit vanoggend, is dat God nie hierdie bidder alleen laat nie. En hoe weet ek dit? As die mense 'n bietjie verder lees in vers 8 en 9, dan kom jy achter dat die bidder weer begin hoop kry. Hy begin in vers 3 wat ons om ontmoet het, hierdie bidder. Dat hy na God toe gaan en sê, Here, ek is plat getrap, ek is in die grond ingetrap. Maar dan is daar hierdie ontwikkeling wat plaasvind. En hier in die laaste verse wat ons saam gelees het, is dit asof hy weer kan optel. Die nuwe hoop kan hê. Nou, dit gee vir my hoop in my lewe. Maak nie saak hoeveel keer ek seer gemaak is nie. Dit maak nie saak hoeveel keer ek plat geslaan is nie. Dit maak nie saak hoeveel keer die vyand my kop in die grond gedruk het, dat ek stof proe nie. Dit maak nie saak nie. Want uit hierdie liggaamsposisie kan ek net opstaan. Dis die keerpunt of die draaipunt van die Psalm. Hierdie psalm begin met 'n digter, 'n bidder, wat sê, Here, ek kan nie. Here, ek wil nie. Dan iemand wat sê, ek sal nie meer op myself fokus nie, maar op u liefde, en ek sal vir u vra om vir my te gee, want ek kan nie self my dinge oplos nie. Hoekom voel dit vir my asof ek in iets vat, asof dit net my aftrek en my swakker maak, en dinge net slegter word, wanneer ek in die omstandighede of die goeders tegemoet gaan? En dan die antwoord, fokus weer, my kind. Fokus op my liefde. Fokus op die vertroue wat ek in jou skep, deur die werking van die Gees. Jy sien, geliefde, God ontmoet ons in hierdie liggaamsposisie. Hier waar ons bakhand voor hom staan, met 'n gebogen hoof. Mag dit u posisie wees, elke dag in die begin van die oggend in 2022. Amen. Gemeente, kom laat ons saam dank. Ons almagtige Vader, Here, ons wil vir u dankie sê, dat daar niks is wat ons vir u kan bring. Daar is niks wat ons vir u kan gee nie. Hoor ook ons boetepsalm vanoggend. Hoor ook ons oggendgebed. Ons staan met u, voor u gebogen hoof, met uitgestrekte hande in 'n dorre landstreek. Op 'n plek waar daar nie water is nie, op 'n plek waar daar nie uitkoms is nie. Moedeloos platgeslaan deur die vyand. Omstandighede wat nie altyd rooskleurig is nie. Maar Vader, u bring vir ons uitkoms. U skep vir ons weer nuwe genade. En hiervoor dank ons u. Dankie dat u ons kom ontmoet in ons oggendgebed. En dat u vir ons weer hoop gee. Laat dit ook in ons harte dit wees wat vir ons krag gee deur hierdie jaar, wanneer ons hierdie moedelose dae het.
En daar waar daar mense is vandag wat luister na hierdie boodskap, bid ons Vader dat die deur die Gees ook vir hulle weer hierdie nuwe hoop sal skenk in hulle lewe. Ons bid dit in Christus naam. Amen. Geliefdes, kom ons sing saam ten slotte uit gesang 528 en ons vra dat God weer sy wil in ons bekend sal maak. Ons gaan saam sing vers 1, 2 en 3. Leer my u wil, Heer, u wil met my. U potte bakker met my die klei. Daarna bly ons staan vir die uitspreek van die seën en dan sonder aankondiging, broers en susters, gaan ons 'n pragtige lied sing. Ons het hom met oujaar ook gesing. Dis vonk 69 en ek gaan vra dat ons hom twee keer deur sing. So ek wil vra dat ons hom net twee keer in Afrikaans deursing, u sal luister, is 'n pragtige lied. U sal die melodie dadelik herken en hy sing ook baie maklik saam. So kom ons sluit nou af deur saam te sing uit gesang 528 daarvan vers 1, 2 en 3. Die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God en die gemeenskap van die Heilige Gees sal by ons almal bly. Amen. Baie dankie broers en susters, ek hoop jy het 'n wonderlike week. Net so een dingetjie voor jy huis toe gaan. Vanoggend toe oom Albert in die kerk instap, toe sê hy vir my, toe hoor ek, verneem ek sy broer is in ou jaar oorlede. Oom Albert, ons dink aan oom in hierdie tyd. Baie sterkte, ons dink aan oom in die gesin en die familie ook. Broers en susters, geniet die week, ons sien jy weer volgende week hier in die huis van die Here.